Inwoners van Heidelberg in Gauteng wat al dae lank sonder water sit, is in die duister oor wat die probleem is en wanneer die watertoevoer herstel gaan word. Rand Water is verantwoordelik vir die dorp se grootmaat watervoorsiening. En die waterverskaffer het verlede week in 'n brief aan verskeie munisipaliteite gesê die stelsel het nog nie ten volle herstel na 'n kragonderbreking op 8 Maart by die Suikerbos watersuiweringsaanleg nie. Hulle het nie vandag gereageer op eNuus se navraag oor hoekom dit so lank neem om die reservoirs weer vol te maak nie. In die middel van Nasionale Waterweek het die inwoners van Heidelberg min om te vier. Sommige mense hier het 3 weke laas water in hul krane gehad. Die probleem raak die grootste deel van die dorp en inligting oor hoe dit opgelos gaan word is skraps. Toe die water begin opdroog, het Rand Water aanvanklik gesê die probleem lê by Lesedi. Wat gebeur het, is dat ons mense by infrastruktuur het toe na elke punt toe gegaan waar hulle lesings geneem het van die waterdruk, wat ontvang is vanaf Rand Water, en hulle kon duidelik uitwys dat die probleem by Rand Water lê, dat die druk wat hierna toe kom, die water wat na ons toe kom, die druk heeltemal te laag is. Dit kan nie ons reservoirs vul nie. Boere en mense met boorgate help waar hulle kan, maar dis nie volhoubaar nie. Want 1000 kinders sonder water by skool met die personeel is 'n redelike krisissituasie. Higiëne is nie op standaard nie en dis 'n mediese probleem, want die siektes kan versprei. So op die stadium 'n krisis en ons dink nie ons kan voortgaan om die skool oop te hou en aan die gang te bly nie. Vir besighede wat ten volle van water afhanklik is, is dit 'n nagmerrie. Almal wil hulle wasgoed na ons toe bring. Nou wat ons moet doen, ons moet baie geld uithaal, ons moet tanks opsit, ons moet pompies installeer, ons moet water kry van die plaas af, want ons gebruik tussen 6 tot 8000 liter in 'n dag. Ons het nou groter gegaan na 10.000 liter 'n dag. So en is baie finansiële onkoste wat ons moet aangaan om net die besigheid aan die gang te hou. Die skade is groot. Ek dink ons het nog nie gaan sit om te sit en bereken hoeveel dit is nie, want jy probeer eintlik net te kyk of die volgende dag nie gaan beter wees nie. Later begin jy half maar net die goedjies uit te ry en te aanvaar dit gaan maar net doodgaan. Rand Water het nie op navraag gereageer nie en die munisipaliteit kan nie sê wanneer die toevoer herstel gaan word nie. Tot dan is inwoners van weldoeners en watertanks afhanklik. Eugenie Gregan, eNuus, Heidelberg.